Hallo julle, welkom hier by my. Soos julle kan hoor, het die kiem my nou nog nie ten volle gelos nie, maar hier is ek op my pos met 'n woord van die dag en dit is kuberkraker. Mond vol, ek weet. Dit is wat die Engelsman noem 'n hacker. Nou, vir die van julle wat my ken sal weet, ek is glad nie rekenaarvaardig nie en dat ek die kontrepsie kan aansit is al hoë prys. Maar van die van julle wat baie meer vaardig is as ek, wat ek glo is meeste van julle. 'n Kuberkraker is wanneer jou rekenaarstelsel binnengedring word deur iets of iemand wat jou rekenaar nie beveilig het nie. So wanneer hy sonder jou toestemming binnengedring word en goed daar dan gevat word of gesteel word. Dit word gedoen deur 'n kuberkraker. Ja. Ja. So, die hoekom hy op ons lys is vir vandag is die van julle wat baie met dit te doen kry, sal heel waarskynlik die woord hacker gebruik. Maar nou gee ek vir julle 'n beter alternatief wat die Afrikaans is, kuberkraker. Ek hoop julle geniet hom en ek hoop julle gebruik hom. Lekker dag.